Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Om na die regte stem in jou lewe te luister, is uiters belangrik as jy nie in die verkeerde rigting wil beweeg nie. Dit is amper soos 'n klomp vriende wat op 'n bergtop is en besig is om te bespreek watter rigting hulle volgende moet inslaan. Die een sê hulle kyk suid. Die ander een sê hulle kyk oos. En nadat almal hulle opinie gelewer het, het een van hulle kompas uitgehaal en toe bevestig dat hulle eintlik wes kyk. Die enigste betroubare bron wat hulle by hulle gehad het, het die finale sê gehad en niemand kon daarteen stry nie. Soos wat jy deur die lewe beweeg, sal jy baie stemme teekom wat vir jou reg sal klink, maar wat nie noodwendig is nie. Daarom moet jy weet na watter stem om te luister. Want as jy net na jou omstandighede kyk, sal jy gedisoriënteerd raak. 'n Onverwagse telefoonoproep, 'n wankelrige verhouding, 'n aflegging by die werk of 'n familielid wat skielik siek word, kan noord soos suid en oos soos wes laat lyk. En wanneer dit gebeur, is dit baie maklik om verkeerd te hoor, tot gevolgtrekkings te spring en op die verkeerde pad te beland. Ons kan so maklik onsself oortuig dat dinge oukei is, as dit nie is nie. Of dat dinge hopeloos is, wanneer dit nie is nie. Daarom moet jy na God se stem luister. Jy sien, daar is net een ware bron van wysheid en waarheid. En Petrus het dit besef toe hy vir Jesus gevra het in Johannes 6 vers 68. Here, na wie toe sal ons gaan? U het die woorde van die ewige lewe. Nou sê jy dalk, maar ek hoor nie God se stem nie. Wat is die oplossing? Om nader aan hom te kom. Die Bybel sê in Psalm 46 vers 11, laat staan en weet dat ek God is. Deel met dit wat jou aandag aftrek. Word stil en spandeer tyd in sy teenwoordigheid deur Bybel te lees, deur te bid en deur te luister. Dit is slegs wanneer jy nader aan God kom dat jy werklik sy stem hoor. Here, dankie dat dit u begeerte vir my is om u stem te hoor. U woord sê dat wanneer ons ons tot u nader, sal u u tot ons nader. So vandag nader ek my tot u. Ek soek u aangesig. Ek wil u beter leer ken, u stem beter hoor en u gehoorsaam. In Jesus naam bid ek dit.